Die vraag wat ons nou wil beantwoord is, waarom sal hier in die ESL model vir 'n oop ekonomie, sal 'n toename in die begrotingstekort lei tot 'n toename in die handelstekort? Nou, 'n begrotingstekort is natuurlik wanneer jou inkomste belastinginkomste van die staat kleiner is as sy besteding. Nou, ons sal onderstel dan, dat hiervan dan nou een styging in die begrotingstekort plaas. Dit kan wees om 'n belasting daal, of owerbesteding toeneem, dit is 'n ekspansionistiese fiskale beleid. En hoekom sal dit dan nou lei na 'n handelstekort? Dit is nou waar invoere kleiner is as die uitvoere kleiner is as die invoere. So dit is dan ons handelstekort. Nou, kom ons kyk dan wat gebeur in die model as daar 'n toename in die begrotingstekort is, deur middel van 'n toename in owerheidsbesteding of 'n daling in belasting. Dit is dan ekspansionistiese fiskale beleid en die ES-kromme verskuif na regs. En ons sien dan dat die vlak van produksie neem toe en belangrik dat daar is 'n toename in die rentekoers. So die rentekoers neem toe. Nou, as ons oorbeweeg na ons rentekoerspariteitsvergelyking, sien ons dat naarmate die rentekoers toeneem, dan kry ons 'n toename in die nominale wisselkoers. En waarom sal hierdie styging in die rentekoers tot 'n toename in die nominale wisselkoers lei? Wel, ons argument is dat as jy die rentekoers laat toeneem in die ekonomie, dan is daar meer kapitaalinvloei van die res van die wêreld. Want jou rentekoers is nou relatief hoër teenoor die van die res van die wêreld en kapitaal vloei dan in die land in en dit veroorsaak dat die vraag na jou valuta toeneem, so daar's 'n toename in die vraag na jou valuta, wat dan daarop neerkom dat jou wisselkoers gaan appresieer. Nou hierdie appresiasie van die wisselkoers en dan die volgende tot gevolg. Dit is waar ons gaan sien hoekom dit die handelstekort gaan vergroot. Wanneer die wisselkoers appresieer, beteken dit dat die prys van uitvoere styg. Is nou hoër. En dit beteken dat afhangende van die elastisiteit word minder van ons uitvoere aangevra in die wêreld, so daar's 'n daling in die uitvoere. Terselfdertyd kom hierdie appresiasie en dit verminder die prys van invoere. En weer eens lei dit dan tot 'n styging in invoere, want sê die prys van ingevoerde goedere is nou laag. En jy kan sien hierdie twee effekte bring daar mee dat die handelstekort besig is om te vergroot, maar daar's natuurlik nog 'n effek en dit is die inkome effek. En hier sien ons dat 'n toename in inkome lei dan ook tot 'n toename in invoere, soos wat mens huishoudings meer inkome het of meer geproduseer word in die ekonomie, word meer ingevoer. En dit lei dan verder dat jou handelstekort besig is om te vergroot. So nou kan ons sien waarom 'n toename in die begrotingstekort lei tot 'n toename in die handelstekort, deur gebruik te maak van hierdie ESL model vir 'n oop ekonomie.